af vers 8. Jy moet ook 7 jaar weke tel. 7 maal 7 jaar, sodat die dae van die 7 jaar weke vir jou 49 jaar is. Dan moet jy in die 7de maand, op die 10de van die maand, 'n basuin geklank laat deurgaan. Op die versoendag moet jy die basuin deur jylle hele land laat gaan. En jylle moet die 50ste jaar heilig en 'n vrylating in die land uitroep aan al sy bewoners. Dit moet vir jylle 'n jubeljaar wees. Let op die woord jubel. Dan moet elkeen na sy besitting en elkeen na sy geslag teruggaan. 'N jubeljaar moet dit die 50ste jaar vir jylle wees. Jylle mag nie saai nie, ook nie afoes wat dan opslaan of die druiwe van die onbesnoeide wingerdstok dan afsny nie. Want dit is 'n jubeljaar. Dit moet vir jylle heilig wees. Want van die land af moet jylle die opbrengs daarvan eet. In die jubeljaar moet jylle elkeen na sy besitting teruggaan. Dan gaan ek vra dat jy ook saam met my lees uit Jesaja, die profeet, hoofstuk 61. Jesaja hoofstuk 61, vers 1 en 2. Die gees van sy majesteit Yahweh is op my, omdat Yahweh my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep en vir die geboeides opening van die gevangenes, om uit te roep 'n jaar van die welbeha van Yahweh. Die van u wat Bybelstudent is, kan maar daar inskryf die jubeljaar. Die jubeljaar, dis wat daar bedoel word. En 'n dag van die wraak van ons Elohim, om al die treurenis te troos. Nou die skrif is baie fyn geskryf. 'N mens moet maar korrekte eksegese toepas deur middel van die Heilige Gees se leiding. Wie van u weet dat 'n mens nie regtig die skrifte kan verstaan sonder die Heilige Gees? Die Heilige Gees is ons leermeester en die Heilige Gees openbaar die woord aan ons. Die Heilige Gees maak die woord vir ons oop. So in vers 2 is daar twee interessante dinge wat aangekondig word. Naamlik 'n jaar van die welbeha van Yahweh, dis die jubeljaar. En die het aangebreek in Yeshua die Messias, soos wat ek vanavond vir u gaan wys. Maar 'n dag van die wraak van ons Elohim, dis nog in die toekoms. En die tyd waarin ek en u leef, is dit baie naby. Die dag van Yahweh het te doen met die benoudheid van Jakob. Wanneer hy praat van Jakob in die Bybel, dan praat hy van al 12 stamme. Jakob gaan weer in benoudheid kom, soos wat Jakob was toe Esau hom wou aanval. Interessant is dat die Edomiete is aan die hoof van hierdie aanslag, totale aanslag, of dit nou finansies is en of dit nou boerdery is en die manipulasie van ons produkte se pryse ensovoorts. Die Edomiet sit maar agter dit. Hier is weer 'n aanslag op Yahweh se volk, op Jakob, in die tyd waarin ons nou leef. Ek glo hier in Suid-Afrika en die van u wat na die band luister in Zimbabwe of in Namibië, het alreeds hier die benoudheid binne gegaan. Dit sal nog versprei na die weste toe, want die profete het daarvan gepraat. Dis 'n dag waar ons in soveel benoudheid gaan wees, dat ons gaan besef, en ek het so 'n bietjie vir u gelees vanaand, wat beplan word. Hierdie is 'n benoudheid waaruit ons hand ons nie kan red nie. Die Almagtige sal ons moet red, soos wat hy vir Jakob gered het. Maar in die proses het Jakob 'n naamsverandering ondergaan. Hy het 'n metanoia, sê die Griekse woord. Daar het 'n denkwyse en denke gekom. Dit is wat met hierdie volk gaan gebeur. En Jakob was genoem gewees met die naam Israel. Dis waar die naam Israel begin het, wat beteken heersende met Elohim, prins van Elohim. En ek glo dat hierdie deel van die profesie, die wraak van die Elohim, is die wraak oor die kosmos, die wereldstelsel, waar Satan die god, klein lettertjie, van hierdie wereld is.
en die hoofsaaklik die Edomiet gebruik as sy hoofinstrument en dan ook die wyn van Babylon, die vermenging van volk te bedwelm om vir ons in hierdie tyd polities, ekonomies en godsdienstig in groot, groot benauwdheid te bring, maar die Almachtige sal met hierdie goddeloses deel, dit sal die dag wees van groot wraak, geweldige dinge gaan plaasvind. Ek het 'n band daaroor gemaak, die dag van Yahweh, die benauwdheid van Jakob, die wraak van die Elohim. Ons staan voor die deur, maar in hierdie proses van benauwdheid gaan hierdie volk, soos Joel sê, tot bekering kom. Hierdie volk gaan hulle tot die Almachtige bekeer. Baie van hulle gaan sterf in die proses natuurlik, maar baie gaan tot bekering kom en hulle sal weer die erenaam Israel ontdek. Hulle sal hulle weer self daarmee noem, sê die Bybel. Hulle sal die naam van hulle Elohim ontdek. Hulle sal hom nie meer Baal noem of Here of Meneer nie. Hulle sal hom Yahweh noem, sê die profete. Loof sy wonderlike naam. Dis voor die deur. Ek wil nie, jy moet daarvoor bang wees nie, as jy hom lief het, en as jy sy naam ken, sal jy deur hierdie ding gaan. Nou is die tyd wat jy skouer aan die wiel moet sit. Jy moet nie passief word nie, jy moet nie 'n lae profiel handhaaf nie, jy moet nie wegkruip nie, ons kan nêrens wegkruip nie. Jy moet nou besig wees met meester se saak. En hy het gesê, wees besig om brood uit te deel aan die diensvolk. Moenie weghardloop nie, moenie wegkruip nie. Ons moenie 'n lae profiel nou handhaaf nie, ons moet 'n hoë profiel handhaaf. Hierdie volk moet leiers kry, hierdie volk moet herders kry. Die vissers is besig om hulle te vang, die wat deur die jagters opgejaag word. En ek loof hom dat ek die voorreg kan hê om 'n jagter te wees in Israel. Nou wek hy vissers ook op en nog ander jagters. Ons moet ons net tereg kry. Moenie net meer hardloop vir jou eie saak en vir jou eie boerdery en vir jou eie besigheid nie. Dis belangrik dat jy dit doen om die pot aan die kook te hou, maar Vader Yahweh se werk moet nou by u hoë prioriteit geniet. Kyk of jy kan bande uitdeel. Kyk of jy met mense kan praat. Begin bid, soos nog nooit voor jy nie. Soek die gemeenskap van die heiliges. Woon die onderlinge bijeenkomst by. Versprei die literatuur. Doen alles wat jy kan doen. Bestel hierdie video en stuur hom vir iemand en sê, vorm 'n groepie en kyk na hierdie video, kyk na hierdie, luister na hierdie bande. Mense, ons kan nie nou passief wees nie, ons kan nie sit nie. Hierdie volk is dwaalende. Hierdie volk is mislei. Hierdie volk soek na die stem van die Almachtige. Hoor wat ek vir u sê. En ons moet nou gehoorsaam wees om te doen wat die meester gesê het. Ek gee nie om wat u dink nie. Die meester se opdrag is boan. Hy is die hoof van die gemeente en hy het gesê, julle sal nie met die stede en dorpe van Israel klaar kry voordat ek nie gekom het nie. Dis waarmee ons nou moet besig wees. Deel brood uit aan die diensvolk. Dis die groot saak. Die lewende brood gaan vertel hulle die waarheid. Gaan verkondig aan hulle die waarheid. Ek loof hom vir elke telefoonoproep. Ek loof hom vir elke brief wat na ons kantoor toe kom van mense wat bevryding gekry het en oorwinning gekry het en by die waarheid uitgekom het. Vader is besig om 'n oorblyfsel onder hierdie volk paraat te maak. Vader is besig om hierdie volk by mekaar te bring. Loof sy kosbare naam. Die eerste gedeelte, en dis waaroor ek vanavond met u wil praat, is die jubeljaar. En dis ook die tema van my boodskap vanavond, die jubeljaar. Dis waarvan Jesaja hier praat. En ons meester gee vir ons 'n baie, baie duidelike aanduiding in Lukas hoofstuk 4, dat dit alreeds in vervulling gegaan het. Die dag van Yahweh het nog nie in vervulling gegaan nie. Die benauwdheid het reeds begin. Maar die jubeljaar het in vervulling gegaan. Lukas hoofstuk 4 wil ek ook vir u net lees. Ons meester is in die sinagoge, so pas terug van die woestyn af, en hy teruggekeer in die krag van die Heilige Gees, vers 14 van Lukas 4. En daar het 'n gerug aangaande hom deur die hele omtrek uitgegaan. Luister vir my mooi. As die krag van die Heilige Gees nie in 'n bediening is nie, sal daar nie 'n gerug oor hulle uitgaan nie. Hy sal mors dood sterf vrek. Maar as die krag van die Heilige Gees in 'n bediening is, as die krag van die Heilige Gees in 'n man en 'n vrou se lewe is, dan gaan daar 'n gerug uit. En mense vra, en mense soek, en mense wil weet, want is die Gees wat trek. Daar het 'n gerug aangaande Messia uitgegaan. En hy het in hulle sinagoges geleer en is deur almal geprys en toe kom hy in Nasaret waar hy opgevoed was. En soos hy gewoond was, gaan hy op die Sabbatdag in die sinagoge en staan op om te lees en die boek van die profeet Jesaja is hom oorhandig. En toe hy die boek opmaak, toe kry hy die plek waar geskrywe is en dit is Jesaja 61. Dis waar ons meester gelees het. En hy sê, Gees van Yahweh is op my,
omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbruiseld van hart is te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig. Om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur om die aangename jaar van Yahweh aan te kondig. Skryf maar weer daar in hakkies jubeljaar. Messia het die jubeljaar kom aankondig. Hy het dit kom in vervulling laat tree. Almal in die sinagoge, al daar die Judeërs wat daar gesit het. En daar was Jode ook maar teenwoordig, want hulle was maar altyd op sy spoor. As ek sien ek praat van Judeërs en ek praat van Jode, dan sien ek 'n paar vraagtekens op mense se gesigte. Maar daar is my boek daar agter Raadsplan. Ek sal u nie waarborg dat u om in 'n week sal deurlees nie, maar probeer u bes. Maar vind uit wie's die Jode en vind uit wie's die Judeërs. Die Judeërs wat daar gesit het en selfs die Jode wat ook daar gesit het, het geweet waarvan hy praat. Hulle het presies geweet. Hy verwys nou na die 50ste jaar van Levitikus 25, die jubeljaar, die jaar waarin almal vrygemaak is, die jaar waarin die skuld afgeskryf is, die jaar waarin die slawe onder Israel vrygestel was. As 'n mede-Israeliet skuld gehad het en hy kon dit nie betaal nie, het hom as 'n diensknegt verhuur aan 'n mede-Israeliet. Dis die jaar waarin hy vrygekom het en sy skuld afgeskryf was. Baie, baie, baie mense kon in die jubeljaar 'n nuwe begin maak. Skuldvry op hulle eiendom, skuldvry in hulle lewens. Hoef nie meer 'n slaaf te gewees het om die skuld af te betaal nie. Dit was waarlik 'n jaar om in te jubel, 'n jaar om in te juig oor die groot vryheid wat aangebreek het in die jubeljaar. Nou, Yeshua het die aangename jaar van Yahweh verkondig vir vandag. Jy weet, in Israëlse tyd was dit elke 50ste jaar. Toe Messia kom, het hy baie, baie skadebeelde, die offers, die feestdae, onder andere ook die jubeljaar, het hy kom vervul. Hebreërs 1 sê, nadat Yahweh in die ou tyd op baie maniere tot die volk gespreek het deur die profete, het in hierdie laaste dag tot ons gespreek deur die Seun. Die Seun was die finale woord. Die Seun was die finale openbaring, die wet, die psalms, die profete, die tabernakel met sy instellinge, ensovoorts, ensovoorts, het alles heen gewys na die losser van Israel wat sou kom. Die finale woord van Yahweh. Gewonder dat Johannes sê, en die woord was by Elohim, en die woord was Elohim, en die woord het onder ons kom tabernakel, en ons het sy heerlikheid aanskou soos van die eniggebore seun van die Elohim. Hy was die finale woord, en vir die laaste 2000 jaar, dis die laaste dag waarna hy verwys, die laaste 2000 jaar waarin ons ons bevind, ons is op die vooraand van die Sabbatsrus van die volk van Elohim, 'n jaar in die profetiese taal, of 'n dag in die profetiese vertaal kan vergelyk word met 'n jaar. 'N jaar kan vergelyk word met 1000 jaar en sovoorts. Ons is aan die einde van 6 dae, hier is 'n 7de dag, tydperk van 1000 jaar wat voorlê, Sabbatsrus vir die volk van Yahweh. Het die laaste dag waarin u en ek ons bevind, ons is op die vooraand van die wederkoms van ons meester. Niemand sal dit kan keer nie, niemand sal dit kan stop nie, niemand sal dit kan verhinder nie, gee die omwille is nie. Maar vir die laaste 2000 jaar al, is ons in die aangename jaar van Yahweh. Vir die laaste 2000 jaar is dit al jubeljaar, dis nie meer elke 50ste jaar nie. Yeshua die Messia is die jubeljaar. Hy het 'n persoon geword. Die jubeljaar het 'n persoon geword. En daardie persoon is Yeshua die Messia. Ook wees, u kan dit sien vanavond. En dis my gebed dat u dit sal sien. Dis bediening agter die voorhangsel. Dis bediening onder die nuwe verbond. As u kan sien dat Vader sy finale woord in die Seun gegee het, dat hy verlossing in sy Seun gestuur het, dat hy sy volk in sy Seun besoek het, dan kan u vanaand sien dat vir die afgelope 2000 jaar al geniet hierdie volk waarvan u en ek deel is,
Die jubeljaar. Dis 'n jaar van aangenaamheid. Dis 'n jaar van vrymaking. Dis 'n jaar van verlossing. Dis 'n jaar van oorwinning. In my boek oor die wyn van Babylon wys ek vir u hoe dat die paus vir 1260 jaar 3.5 tydperke opper gesag gevoer het. Die Bybel was toegesluit, die verskriklikste moorde was gepleeg. Selfs dooie gelowiges was weer opgegrawe en dan was daar herverhoor gewees met die lijk van daardie persoon en dan was die lijk weer skuldig bevind sodat sy familie se eiendom gekonfiskeer kon word. Verskriklike goed wat plaasgevind het. Petrus het 'n brief geskryf uit die hemel uit, nogal met goue randjies om, wat gesê het, almal moet Rome toe kom sodat hulle kwytskelding kan kry vir tyd en ewigheid in die vage vuur. Daar miljoene van hierdie volksgenote waarvan u en ek deel is, het gesterwe, maar jy sien ons mense weet maar baie baie min van hierdie goed af. Donker, donker, donker tye. Maar nog steeds was dit die aangename jaar van Yahweh en van tyd tot tyd het hy sy volk besoek en selfs in die donker middeleeue was daar mense gewees wat in klowe en in berge en vir honderde jare vervolg was, maar hulle die waarheid geken, hulle die waarheid vasgehou en hulle die vryheid geniet van die aangename jaar van Yahweh, die jubeljaar wat in Yeshua die Messia vervul is. U hier in Suid-Afrika, u hier in Robertson, u reg oor ons land, waar Israel hom ook al bevind, die aangename jaar van Yahweh het aangebreek in Yeshua die Messia. Dis waaroor ek vanavond met u praat. Yeshua het onder die salwing gepreek. Het u al die woord salwing gehoor? Dis die toerusting van die Heilige Gees, die instaatstelling van die Heilige Gees, die bekrachtiging van die Heilige Gees. Moet nooit van die Heilige Gees praat as 'n dit nie. Moet nooit van die Heilige Gees praat as 'n invloed nie. Die Heilige Gees is Yaruach. Die Heilige Gees is Elohim. Die Gees van Yahweh en die Gees van Yeshua is precies dieselfde Gees. Ons het met Elohim te doen. Dis hy wat sy volk besoek, ook in hierdie tyd waarin u en ek nou leef. Dis Yaruach wat vanaand hier teenwoordig is. Dis Yaruach wat vanaand hier oor mense gaan kom wanneer ons vir hulle gaan bid. Dis hy wat die bediening van Yeshua die Messia persoonlik en heerlik maak in sy volk se lewe. Halleluja, loof hom daarvoor. Dis die Gees van Yahweh wat vir Yeshua bekragtig het om met krag die aangename jaar aan te kondig. Met krag die jubeljaar te kom aankondig vir sy volk wat nie net 'n jaar geduur het nie, maar wat al 2000 jaar duur. Yahweh is met sy volk versoen in Yeshua die Messia. Ons Messia het gesê in Handelinge 10 vers 38, die Gees van Yahweh is op my, omdat hy my gesalf het met die Heilige Gees en met krag en Messia die land deurgegaan en hy het goed gedoen en my woorde, hy het die jubeljaar aangekondig en almal genees, almal bevry wat onder die mag van die duiwel was. Weet jy dat hierdie pragtige volk waarvan u en ek deel is, daar was nog nooit 'n tydperk in haar geskiedenis soos in hierdie tydperk waar hulle so demonies beset was soos nou nie. Ons kinders is demonies beset. Baie van ons mense is demonies beset. Hierdie hekke van die duiwel moet gebreek word, het moet vernietig word. Ons kinders is gekaap, of word gekaap, omdat deur hierdie goddelose, anti-christelike onderwysstelsel, wat ons kinders wil wegvoer, wil meevoer, die geslag van môre. U kan nie meer passief wees nie. Julle manne, asseblief, ek pleit by julle, nie net vanavond hier nie, maar op hierdie video en op hierdie band, word asseblief die priesters van jou huis. Vat die woord, bestudeer hom, leer jou kinders, leer jou huis. Afrikaner gesinne, waar jy ook al miskien na my luister, ek maak in die naam van Yeshua my Messia oproep op jy. Moet nie passief staan teenoor hierdie goddelose aanslag nie. Laat ek het maar sê vanavond, ek word in elk geval daarvoor vervolg. Ons word nie regeer deur 'n regering wat die almagtige vrees nie. Ons word deur terroriste regeer. Ons word deur kommuniste regeer. Ons word deur islam regeer. Ons word regeer deur mense wat anti-God is, anti-Bybel is. En die kerkleiers van ons dag speel in hulle hand. Hulle is hulle agterryers.
Die kerk van vandag, soos in die verlede, het nog altyd saam gepraat met die regering van die dag. Altyd. Altyd. Vanaf die voortrekkers se tyd. Geen predikant wil saam met die voortrekkers trek nie. Die kerk van die Kaap het in daardie tyd die voortrekkers onder sensuur gesit. Daar is nie veiligheid in die baaldiens nie. Daar is nie veiligheid in die kerklike sisteme wat dit veronagsaam dat Yahshua die Messia die enigste verlosser en saligmaker is. Wat vir ons maar die toestemming en die reg gee op grond van sogenaamde skrif dat ons kan verbaster en vermeng en dat ons kan ons kinders leer van hierdie ander gode en dat ons kinders in die skole kan sit en geleer word van kleins af om mantras op te sê. Gerig aan ander gode. Dis 'n afskuwelike ding sê die profeet wat in die land aan die gang is. Afskuwelike ding. En baie van my volk wil dit so hê. Baie van my volk wil dit so hê. As daar 'n miljoen saam met die stroom af beweeg, mag Elohim genade gee dat u en ek al is ons 1 teen 'n miljoen, maar dat ons nie saam met die stroom gaan nie, maar ons rug draai en sê ek beweeg teen die stroom. Ons moet ons stem nou laat uitbring. Praat nie van 'n DA of 'n NNP en wat se P ook al nie. As nie meer vir ons 'n toekoms in dit nie. Almal lê saam met die ANC in die bed. U en ek moet staan nou vir wie ons is. En die wêreld is besig om kennis te neem van hierdie Israel beweging wat in die land aan die gang is. Hulle vrees hierdie Israel mense, dit was gesê gewees in die gange van die regering dat die enigste mense wat jy nie gedraai en geswaai kan kry in hierdie land nie is die Israel mense. En dat ek dit nou maar vir u sê vanavond. Veiligheidsman of nie wat hier is vanavond nie. Apartheid is skriftuurlik. Daarmee gun ons ander volke hulle bestaansreg. Ons gun dit vir hulle om te leef waar hulle is. Ons haat nie ander nie. Ons sê vir hulle julle het 'n bestaansreg. Maar die blanke het ook 'n bestaansreg. Die blanke is ook 'n bestaansreg. Hy is deel van die volk van die Almagtige. En per slot van sake as die blanke nie regeer nie, kan dit nie goed gaan met die ander volke nie. Vergeet dit, julle heil lê in die regering van hierdie blanke volk, maar hierdie blanke volk moet by sy meester uitkom. Hy moet by sy saligmaker uitkom. En ons leef in 'n tyd waar jy ook 'n onderskeid moet maak tussen Adamiete en Israeliete. Ek skryf daaroor in my artikel in ons nuusblad. Daar is ook 'n skeiding nie net tussen Adamiete en Israeliete nie, daar is ook 'n skeiding tussen Israel en Israel. Hoor mooi. Ons leef in die tyd waar die jubeljaar aangekondig moet word. Yahshua die Messia in sy verlossingswerk vir hierdie volk moet verkondig word. Het jy opgemerk in die laaste tyd hoe word die goddelikheid van Messia aangetas? Al meer en meer en meer. Dat 'n man soos Tutu wat sê hy het geen maagdelike geboorte gehad nie word deur 'n dekaan van 'n teologiese universiteit wat predikante oplei vir die bediening kry erkenning van daardie man af as die grootste Christen wat hy ooit geken het. En daarvoor kry hy 'n ere doktorsgraad. Kan jy dit glo? Tutu wat gesê daar is baie paaie na die Almagtige. Sommige noem hom God, ander noem hom Allah. En sommige noem hom dit en ander noem hom dat. Maak nie saak wat 'n pad ons soos te loop nie, ons kom almal by een uit. Hy is die grootste Christen wat ooit geleef het. Dis die man wat die predikante oplei waarna u luister. En onder wie se bediening u sit. As hulle dan nie insig het nie. Ek het nou die dag van ons manne gesê, ons studente, wat ons oplei as arbeiders in die wingerd. Jaweh duld dit nie. Dat hy priesters het wat 'n vlek in die oog het. Wat 'n bochel het of wat 'n dwerg is. Of wie sy mannelike deel afgesny is nie. Ek het nog 'n diens nodig om dit vir u te verduidelik. Maar 'n vlek in die oog, hierdie priester kan nie sien nie. Ons sit met 'n klomp baalpriesters in die kansels wat 'n vlek in die oog het. Hulle kan nie sien nie, hulle kan nie die waarheid van die woord sien nie. Hulle preek filosofie. Hulle preek wat die regering wil hoor. Hulle preek wat die nuwe wêreldorde wil hoor. Maar hulle preek nie wat die volk nodig het nie. Hulle preek letter wat doodmaak. Hulle preek nie lewe nie.
Hulle loop allemaal met 'n bochel rond, nie een van hulle het gesag oor die magte van duisternis nie. Hulle kan nie Jahwe se volk vrymaak of losmaak nie. Die hele ou spul van hulle is dwerge, hulle het nog nooit geestelik gegroei nie. En almal se manlike deel is afgesny, daar is geen produktiwiteit in hulle lewe nie, daar is geen lewe in hulle kerke nie, daar is nie nuwe geboortes nie, Israel kom nie vry en los nie, daar is nie die gehuil van geestelike babietjies in gemeentes, van mense wat by die meester uitkom nie. Die hemeljaar moet aangekondig word, en die krag van die Heilige Gees, wat vanavond ook op my is, en wat vanavond in hierdie plek is, is hier om vir u te sê, dat in ons meester, het die hemeljaar gekom. Jahwe het sy volk besoek, prys sy kostbare en wonderlike naam. Die jubeljaar het aangebreek. Jahwe het gesê, ek sal vir julle die trooster stuur. Hy sal voortsit wat ek begin het, hy sal my plek inneem. Jahwe is die hoof van sy gemeente, en sy gemeente is nie 'n kerk wat bont is nie, en soos die profeet sê, hulle het van my gemeente, het hulle 'n bontroof vol gemaak. En uitlanders, ander van 'n ander ras, staan in die heiligdom en hulle leer my volk. Jahwe sê dat dit sal 'n einde kry. Hy self sal herders opwek vir sy volk. Hy self sal manne van die Elohim opwek vir sy volk. Hy self sal hulle salf en hy sal hulle stuur en ek prys hom daarvoor en ek loof hom daarvoor. Hy het my met geestelike dinamiet gaan uitskiet uit die kerk uit. Anders sou jy my nie daar uitgekry het. Maar het my met geestelike dinamie daar uitgeskiet. En ek sien deesdae, soos Paulus sê, Jahwe praat nie meer met mense nie, hy gryp hulle. Hy gryp hulle. Jy hoef hulle nie meer te soebat, hy gryp hulle. Hy gryp die arbeiders, hy gaan haal hulle, hy ruk hulle uit die kerk uit, hy maak hulle oë oop. Want hierdie volk moet die jubeljaar hoor. Hierdie volk moet weet, die jubeljaar het aangebreek. Hierdie volk moet by Messia, die verlosser uitkom. Hulle moet hoor, daar is vir hulle verzoening, daar is vir hulle genade, daar is vir hulle barmhartigheid. Ek beweeg op baie hoë vlak met sekere inligting, en al die inligting kan ek nie altyd deurgee nie. Maar een van die dinge wat ek vanavond vir u wil sê is, dat die taktiek wat teen ons plan word ook hier in Suid-Afrika is, wat al baie suksesvol aangebied is in Amerika, en dit is dat teen die jaar 2020, nie baie ver van nou af nie, dit gaan baie vinnig verby, as ons meester nie vertoef om te kom nie, maar by die jaar 2020 sal die basterbevolking in Amerika die meerderheid wees. Die gemengde huwelike vind plaas in Amerika op die oomblik teen 'n tempo van oor die 2 miljoen per jaar. In Suid-Afrika is dit die enigste manier om hierdie volk onder te kry. Baster om uit. En vat die nuwe geslag Afrikanertjies en breinspoel hulle. Ons kinders is gebreinspoel as julle manne nie gaan begin om die priesters van julle huise te word. As ons nie gaan begin om ons kinders te leer wat is reg en verkeerd nie. Moenie die leierskap in jou huis aan jou vrou oorlaat nie. Jy en sy saam, maar jy is die hoof. Jy is die priester, meneer. Jou gesin en jou geslag, ek het al kleinkinders ook, so my kinders en my kleinkinders en agterkleinkinders as Messia vertoef om te kom, se bloed sal van ons hande geëis word. As ons die waarheid ken, wie ons? As ons dit nie doen nie. Die aanslag is baie groter as wat jy dink. Die krag van die Heilige Gees is teenwoordig om die hemeljaar met krag te bevestig onder sy volk. En ek loof hom daarvoor en ek prys hom daarvoor. Ek het vir u gelees dat die trompet geblaas moet word. Die basuin moes geblaas word in die hemeljaar. U kan gaan lees van die rol wat die trompet of die basuin gespeel het in Israel, Exodus 19 vers 16, Rigters 7 vers 18. Maar hierdie basuin moes geblaas word op die versoendag. En dan moes het deur die hele land weer klink het. Hoekom op die versoendag? Want die versoendag was 'n gebeurtenis wat saamgeval het met die 50ste jaar, waar die hoëpriester met die bloed van 'n lam ingegaan het in die allerheiligste en verlossing vir die volk
bewerk het vir die jaar wat voorgelê het. 2000 jaar gelede het Yahshua die Messia, Elohim wat vlees geword het, gebore uit die maagd Maria, verwek deur die Heilige Gees, het hy ingegaan in die Allerheiligste, nie met die bloed van bokke en stiere nie, maar met sy eie bloed, omdat Yahweh vereis het dat daar sonder bloedvergieting geen vergifnis vir sy volk is nie. Het hy sy bloed gaan aanbied, daar die voorhangsel het geskeer om vir een van my te sê, die ou bedeling is afgehandel, alles wat oor die profete en die wet en die psalms geskryf het, is vervul. Die jubeljaar het aangebreek, Yahshua se dood, die versoendag, het begin om die basuin te laat blaas, die basuin van die evangelie van Yahshua die Messia, om vryheid vir sy volk aan te kondig. Vir een van my, vryheid vir hierdie volk, prys sy kostbare naam, ek blaas vanavond die basuin, blaas om dwars hierdie land, gaan om binnenkort in Europa blaas. Die Hollander sê vir my, jy moet net stadiger praat, dat jy verstaan. Ek sê, tolk jy net, boetie. Hy sê, die mense sal nie kom nie. Ek sê, ja, weet jou nie geroep om te preek nie, ek sal preek. Sorg jy net, ledaas. Ek sê, kan ek Engels preek in Holland? Hy sê, asseblief nie. Praat maar Afrikaans. So ek sal op die ander plekke, sal ek Engels preek. Maar ek sal met starig leer Afrikaans praat, so dat jy die ook kan bijhou. Maar Israel moet hoor, ons moet die basuin blaas. Elke keer as jy een kassiekje uitgeen, dan blaas jy die basuin. Elke keer as jy met iemand praat, dan blaas jy die basuin. Soek geleenthede om met mense te praat, staan in die ry, by die bank en hoor hoe praat die mense, ja, we gaan daar vir jou deurgee om vir iemand hoop te gee, dis ons bedieningse naam, hoop, geef vir die mense hoop, hulle het nie hoop nie, sê vir hulle wie hulle, sê vir hulle dis nie die einde nie, sê vir hulle ons gaan nie tot niet nie, gesinne is uit mekaar geskeer in ons land, want hulle kinders moet oor see werk, hulle kan nie hier werk kry nie, hulle kleinkinders is daar, gesinne is uit mekaar geskeer, dis alles die gevolge van hierdie kapitulasie van ons sogenaamde leiers. Ons mense het nie hoop, jylle krij nie werk nie, enzovoort. Ons moet hulle hoop gee, ons moet die basuin blaas van die jubeljaar. Ons moet sê, die meester het gekom, hy het 'n plan. Die verlossing het naby gekom. Laat het weer klink deur die hele land. Eerstens, daar is vryheid van slavernij aan Satan. Satan hoef nie meer met sy poot op jou nek rond te loop nie. Gaan verkondig dit. Blaas die basuin wat Paulus sê in Kolossense hoofstuk 1 vers 13 en 14. Hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde, en wie ons die verlossing het deur sy bloed, namelijk die vergifnis van ons sondes. Satanse greep is gebreek. Die Messia het hom vir tyd en ewigheid oorwin. Hy is 'n outlaw. Wie van u ken die stories van die outlaws? In Amerika met die stoppelbaard. Dan is daar 'n prentjie van hom teen 'n pilaar. Dead or alive. $500. Die maffia opereer in Amerika, alhoewel het nie wettig is nie. Maar hy is deur wetgewing verbied om daar te opereer, maar hy opereer. Satan is 2000 jaar gelede 'n outlaw verklaar. Die meester het hom oorwin, daar is 'n prys op sy kop, hy kan net opereer as jy hom toelaat. En wat een ek moet doen is, ons moet nie laat hy ons jag nie, ons jag hom. As jy opstaan in die morgen, dan sê hy keer voor, sy is alweer wakker. Hy is alweer wakker, hy gaan my 'n moeilike tyd gee vandag. Hy gaan weer bande uitdeel en het bars. Hy gaan weer bid dat dinge gebeur. Hy gaan weer preek vandag, hy gaan weer doen so vandag. O, wie ons? Halleluja, ons is verlos uit die mag van duisternis. Ons is verlos van vrees. Ons is verlos van spanning. Ons is verlos van depressiviteit. Ons is verlos van hierdie hekke van verslawing en slavernij waarmee die duivel ons probeer bind en gevang hou. Prys sy kostbare naam. Dis die jubeljaar. Dis die jubeljaar. Kondig het aan vir sy volk. Jy sê in hierdie tyd, met so'n goddelose regering, met so'n goddelose bedeling, ja, kondig het aan. Hy het gesê, hy is met ons tot aan die volleinding van die wêreld. Hy het gesê, ga na die nasies van Israel en ga verkondig
aan hulle die evangelie. Maak van hulle disciples en leer hulle om alles te onderhou. Kyk, ek is met julle tot aan die volleinding van die wêreld. Paulus skryf in Hebreërs en hy sê, Jahwe is vir my 'n helper, ek sal nie vrees nie wat sal 'n mens aan my doen. Jy is vir niks bang nie, moet nie bang wees vir die duivel nie, sy greep is gebreek. Jy kan vrykom in die naam van Yeshua die Messia. Halleluja! Luister wat sê Romeine 6, ek het nie meer baie tyd oor nie, maar ek wil graag met u hier en daar deel nog wat ek kan inkry. Romeine 6 vers 14, want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Weet jy wat staan hier? As jy onder die wet is, of onder die wet was, Israel onder die wet kon nie vryheid kry van sonde nie. Hulle kon nie vryheid kry onder die wet wat 'n tugmeester was. Kon nie vryheid kry van Satan se heerskappy nie. Maar nou dat ons onder die genade is wat onder Yeshua die Messia gekom het, nou kan ons vryheid geniet. Nou is ons vry en sy wet is in my hart geskrywe. Ek hoef nie met 10 gebooie op kliptafels agter in my kar rond te ry nie. Ietsie binne en sê vir my, moenie jou naaste se vrou begeer nie. Ietsie binne in my sê, jy wil nie sy naam uitdruk gebruik nie. Ietsie binne in my sê, eer jou vader en jou moeder. Ietsie binnekant in my sê, moenie jou naaste doodslaan nie. Ietsie binne in my werk om die vader se wil te doen onder die wet, was het jy moenie, jy moenie, jy moenie, en jy het uitgevind, jy kan nie, maar onder die genade, ek wil nie. O, dis die wonderwerk van wedergeboorte. Ons is vrygemaak van Satans heerskappy. Ons is vrygemaak van siekte. Weet jy wat sê Psalm 103, loof Jahwe oor my siel en alles wat binne my is, sy heilige naam, vergeet geen een van sy weldade nie, wat al my sondes vergewe, wat al my krankhede genees. Het jy agtergekom hoe duur word mediese fondse? Het jy agtergekom as jy gaan vir 'n galblaas operasie in van deesdae se hospitaal en haal hulle jou hart uit? Het jy uitgevind hulle steel jou kos van die bedkassie af? Hulle steel die komberse onder jou uit? My ou moeder is die 21ste Mei is sy in die hospitaal oorlede omdat sy 'n staatste pasiënt was. En daar die swartes onopgelei is en daar nie behoorlike versorging en behandeling gegee het nie. Hoeveel van ons ander mense, ons ouer mense word gaan dood in die hospitale. As daar ooit 'n tyd is wat ons Jahwe Rafa nodig het, dan is dit nou. Weet jy wie Jahwe Rafa is? Een van sy verbondsname. Israel, ek is jou dokter. Israel, ek is jou geneesheer. En ek prys om deesdae, bid ons vir die siek mense en ons lê vir hulle hande op. En Vader is besig om wonderlike dinge te doen in mense se liggame. Gisteraan te staan 'n vrou op en sy steek haar hande op en sy sê, vir jare het ek hierdie roos in my hande gehad. En na een gebed is al hierdie roos weg. Ek voel my hande is nuwe hande. Man getuig nou die dag, hy sê, ek het mank geloop, vir jare pyn gehad. Maar na een gebed voel ek soos 'n jong man in my liggaam. Jahwe is weer besig om sy volk te besoek. Dis die jubeljaar wat ons moet aankondig. Halleluja, luister hierdie verskriklike woorde in Deuteronomium hoofstuk 28 vers 61. Ek wil dit vir u lees. Deuteronomium 28:61, ook allerhande siektes en allerhande pla wat in die boek van hierdie wet nie geskrywe is nie, die sal Jahwe teen jou laat opkom totdat jy verdelg is. Dis verskriklike woorde. Dis die vloek van die wet. Deuteronomium 28. Maar luister nou, wat sê Galasiërs 3 vers 13, die jubeljaar. Die jubeljaar. Messia het ons losgekoop van die vloek van die wet. Deur vir ons 'n vloek te word. Is u nie bly nie? Daardie verskriklike vloek is opgehef. Die jubeljaar het in Messia gekom. U en ek kan vryheid van siekte geniet. Daar is vryheid van vrees. Hoeveel van ons mense leef nie in vrees nie? Die Bybel sê vir ons in Romeine hoofstuk 8 vers 15, want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep Abba Vader. Dis die aankondiging van die jubeljaar. Meneer, mevrou, jy kan vrykom van vrees.
Ek het eendag 'n jong seun bevry wat in die okkulte besig betrokke was. En hierdie demoniese magte het hom toegesak in die aand in die kamer en vrees het hom van sy sinne laat afgaan. En daardie aand toe kom bevry dat hy loskom te vertel my die verhaal hoe dat hierdie vrees hom beet gepak het nadat hy vir Satan gevra het om hom te help in wiskunde as gevolg van invloede by die skool. Weet jy wat gaan aan in ons skole? Satanisme op die hoogste vlak. Satanisme op die hoogste vlak. Hier is gruwels aan die gang onder ons jong mense. As daar ooit 'n tyd was wat ons die jubeljaar moet aankondig, dan is dit in hierdie tyd waarin ons lewe. U kan vrykom van vrees. U kan loskom van vrees. Ja, wie kan u vrymaak? Want ons het nie 'n gees van vreesagtigheid ontvang nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. U hoef nie bang te wees vir môre nie. U hoef nie bang te wees dat u sal ondergaan nie. U hoef nie bang te wees dat u nie sal werk kry nie. U hoef nie bang te wees dat u nie 'n oes sal hê nie. U hoef nie bang te wees dat u huis verdeeld sal raak of watter soort vrees u ook al gevang hou nie. Die Messia het ons kom vrymaak van vrees in alle vorms. Dis die jubeljaar. Wie sê halleluja? O, prys sy naam. Yahshua het in ons hartseer gekom. Hy het met ons kom identifiseer. Hy verstaan waardeur ons as mense gaan uit geword wat ons is, sodat ons kan word wat hy is. Hy het gekom om ons in te lei in die jubeljaar. Hy het ons gekoop en vir ons betaal. En ek wil 3 versies ten slotte vir u lees. O, hulle is so heerlik. My tyd is by Levitikus 25 vers 25 vers 55. Hoor mooi hierdie woorde. Want die kinders van Israel is my knegte. Nie die Kosas en die Indiërs en die Zulus nie. Die kinders van Israel is my knegte. My knegte is hulle wat ek uit Egipteland uitgelei het. Ek is Jahwe, hulle Elohim. Luister wat sê Galasiërs, aangesien u nou vir my vra, hoekom lees jy net in die Ou Testament? Ons het nou 'n Nuwe Testament. Ek is bly u vra dit. So ek gaan nou gou lees in Galasiërs 4 vers 4. Maar toe die volheid van die tyd gekom het, het Elohim sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. Wie was onder die wet? Sy volk Israel, u en ek. Dis hoekom ons anders is as die swarte en as enige ander nasie of ras op aarde. Ons het 'n ingebore vrees vir die Almagtige. Maak nie saak in watter toestand ons is nie. Ons het 'n jammer gevoel, ons het 'n barmhartigheidsgevoel, ons het 'n sin vir geregtigheid. Halleluja, want sy wet was aan ons gegee. En dis vir wie hy kom loskoop het. En luister wat het hy hulle gemaak. Openbaring hoofstuk 1. Openbaring hoofstuk 1 vers 4. Johannes aan die 7 gemeentes in Asie, genade vir julle en vrede van hom wat is en was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is. As nou nie 7 geeste nie, dis net simboliese taal vir die volmaakte gees van Yahweh, gees van wysheid, gees van kennis, gees van verstand, 7-voudig. Die menorah, soos wat in die Ou Testamentiese tabernakel geskyn het, kry my boekie oor die tabernakel, dat jy kan verstaan daardie simboliek van Messia. En aan Yahshua die Messia, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, en die oogste oor die konings van die aarde. Hier is 'n toekomstige profesie ook. Hierdie konings van die aarde is nou nie Mobeki en Saddam Hussein en Saddam Bin Laden, wat is hy ou wat verdwyn poeier gedrink het. Dis nie die konings van die aarde nie. Halleluja. Hierdie konings van die aarde is u en ek. Dis u en ek. Dis die jubeljaar se aankondiging. O, prys sy naam. En ons gaan nog eendag sien hoe hulle buig en erken dat hy die koning is en erken dat ons sy volk is. Luister mooi. En hy het ons gemaak
Want hy het ons gewas in sy bloed en hy het ons gemaak konings en priesters vir sy Elohim en Vader aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Kyk hy kom met die wolke. Edomiete probeer dit keer. ANC probeer dit keer. Wêreldorde probeer dit keer. Wêreldraad van kerke probeer dit keer. Hy kom met die wolke. Hy kom met die wolke. En elke oog sal hom sien. Hierdie volk het hy konings en priesters gemaak. Nie meer bedelaars nie. Die jubeljaar is aangekondig. En ek kan nou heers. Ons kan regeer oor die werke van die duivel. Ons kan teruggaan en vat wat die duivel by ons gesteel het. Ons kan terugkeer na ons erfdeel. Ons skuld is afgeskryf. Israel is met Yahweh versoen. En dit was 'n ewige verlossing. U kan vry wees, u kan gevul wees met die Heilige Gees, u kan die ewige lewe hê, u kan u kop optel, u kan vol wees van die blydskap van die Heilige Gees. Die jubeljaar is hier. Die jubeljaar is hier. Die totale vervulling daarvan gaan ons sien binnekort. Wanneer is sy volk weer verenig, al twee huise weer een maak, sy gees oor hulle uitstort. Jerusalem, die nuwe hoofstad van die wêreld. Nie daai plek waar hulle nja, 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 nja skree. Ons was daar in Jerusalem, hulle skree vir jou mal. Ek het naderhand 'n geweer gesoek, want ek wil die klok geskiet daarbo, soos hulle, die luidsprekers, nja, nja, nja. Het jy geweet wat skree hulle, as hulle so sê? My ma maak lekkerder curry as jou ma. Nee, dis nie daai Jerusalem nie. Ons koning kom, prys sy naam. Ons koning kom, prys sy naam. En u en ek gaan konings wees en regeer tot in ewigheid. O, sy gees is hier. Ek is klaar. Sy gees is hier. Maar ek wil graag vir u bid vanavond. Wil u opdra aan Vader. En ek wil graag vanavond vir u bid wat gebind word en vasgehou word deur een of ander ding in jou lewe. Miskien het jy 'n stikkende hart. Miskien is jy vasgevang in vrees en benoudheid. Miskien is jy vanaand siek in jy lichaam. Wat jy behoefte ook al mag wees en jy wil graag vanaand vryheid ervaar. Ek en Dominee Johan gaan vir jy bid. Ons gaan vir jy hande oplee. Vader vra om vir jy te help. En ek wil hê jy moet vrymoedigheid neem om te kom vir gebed vanaand. Vertrou Vader, ek kondig aan u die jubeljaar aan. Ons meester het die prys betaal. U hoef nie 'n slaaf te wees nie. Dis my eerste uitnodiging. Ek kom net nou by die tweede een. Prys sy kosbare naam. Ek wil vir u bid, want ons het 'n opdrag. Gaan lê julle hande op die siekes. Dryf die duiwels uit. Vernietig julle het gekry, vernietig met julle het gee. Gaan troos, troos my volk. Sê vir haar dat haar stryd verby is. Dis 'n messiaanse profesie. Messia het die oorwinning behaal. U kan vry wees. Is daar van u dalk vanaand hier? Broer Johan, waar is jy? Kom staan hier by my asseblief. Dat die mense nou nie alleen voel nie. Ons is klaar twee wat hier voor staan. So, ons wil graag vir u bid. Die van u wat vanaand sê...